As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkiekknoppie. Totsiens. Goeienaand en baie welkom by ons lewendige Biduur uitsending. Ek is Johan. En ek is nog steeds Tanya. Hallo Tanya. Lekker om jou ook vanaand hier te hê, hoor. Baie dankie. Ja, ek het nie 'n keuse gehad nie, as netjie bly, maar dis reg. Ek dink vanaand het ek nou vanoggend ons nou so saam diens gekyk het en alles, toe dink ek net weer eens, joeg mens mis die mense verskriklik op 'n Sondagoggend. Ek dink in die oggend as jy die kerk kom en jy groet almal, die groetspan en jy gaan drink koffie en die kinders en die mense. Dit is nogal soos dis rarig mis. So ek hoop rarig binnekort, een van die maande, kan ons mekaar weer dalk sien. Ja. Nee, ek voel presies dieselfde. Vanoggend het ek weer net gedink, ek verlang na julle. Ek wens ons kon weer by mekaar kom, maar ek wil vir jou bemoediging te sê, hoorie, ons sal deur dit kom en die Here gaan vir ons help. Ons gaan sterk staan en ons oë is op Jesus. Ons oë is nie op ons omstandighede nie. Jy weet vroutjie, dis wanneer ons oë op ons omstandighede is, wanneer ons voel ons bootjie sink, nê? Dis wat Trudy gesê het vanoggend. Ja, dis wat Trudy gesê het, ja. So, dis wanneer ons oë op Jesus is, wanneer ons weet ons het krag om deur hierdie storm te kom. So ek wil vir jou aanmoedig, asseblief, maak nie saak hoe groot die storm nou is wat om jou woed nie. Hou jou oë op Jesus. En dis hoekom ons vanaand hier saam is. Ons is vanaand hier saam om bid, ja. Okay, so kom ek groet net eers al die mense by die huis. Ek sien 'n klomp mense het ingeskakel. Oom Pieter en tannie Suzette, Nan sê, ja, oom Pieter, ons reg gisteraand hierdie ding laat begin, maar daar was 'n tegniese probleem en ek hoop ons het dit uitgesorteer, nee Rian. So ons hoop, oom Pieter, dankie dat oom so vinnig is om vir my te laat weet. Dan Alida Mong, Nancy Alida, welkom. En oom Kobus en tannie Diana Geldenhuis, lekker om julle ook te sien. Dan tannie Ria Kriek, hallo, welkom vir tannie ook. En nou het ek die mense verloor. Waar is almal nou? Tannie Hester, hallo tannie Hester, dankie ook dat tannie soos getrou saam bid en in die oggende ook die boodskapie aanstuur, dankie daarvoor. Hallo skoonma, as oupa daarby is, sê ook hallo. En Jessie Robertson, Nan sê welkom, jy skakel ook altyd getrou in. En dan Kobus en Madeleine, welkom. Madrie, baie welkom. Hallo tannie Renée Morris, ek het nog 'n e-pos uitstaande wat ek vir tannie moet antwoord. Ek het hom gesien, dankie tannie. Domie Chris en tannie Wendy. En dankie. Ja, ons het 'n afleweringsdiens gehad van vetkoek, kaas en konfyt. En ek dink dit was van die Jenes afleweringsdienste, maar ek het nie geweet hulle het so afleweringsdienste nie, maar so ek kan nie wag nie. Vanaand na Bybelstudie, bidure gaan ons saam vetkoek gesê, mag jy dan vat, né? Ja, nee, ons gaan wag. Dan Van en Ricky, hallo julle, welkom. Oom Kobus en tannie Isabel en John, welkom aan julle ook. En Maria Visser, welkom tannie Maria. En Melanie Grace, die groete vir Andrew en George ook. En Krishna, hallo tannie Krishna, welkom vir tannie ook. En dan Lian en Sarina, dankie, ek het julle boodskap gekry, ek sal nog antwoord dat julle saam vas môre, waardeer dit baie. En dan Karina, hallo Karina Venter, welkom. En Karen Woodwood, sê vir Kenneth ook, ek sê hallo. Trudy, Nancy. Dankie vir die liedjie, ons gaan nou ja, ons gaan nou die liedjie weer luister en saam sing. Okay, Trudy Leroux, hallo Trudy. Esther Noudee, welkom. Heinrich en Sanet, hallo julle. Tannie Anita en oom Willem, hallo julle. Lawrence van Pearly Beach, oom Lawrence, hallo, baie welkom. Ek het gehoor oom het vanoggend ook ingeskakel, baie welkom oom Lawrence. En dan Fien Ferreira, hallo, welkom aan julle ook. Natalie, dankie dat jy my laat weet dat jy saam vas môre. Mariana, tannie Mariana, hallo tannie. Ons bid vir tannie, hoor, en ons moet vanaand weer vir tannie. Oom Kobus wil oom nie net gou weer vir ons daardie man vir wie ons moet saam bid wat by die grens is wat malaria se naam net deurgee nie. Kan ons vir hom ook vanaand bid. En dan tannie Suna, welkom tannie Suna en Carla Karstens. Ek dink ek het niemand gemis nie. Welkom aan al 62 mense wat vanaand ingeskakel is. Ek dink ons wil sommer net gou vinnig net begin deur om 2 versies te deel en sommer net om almal dadelik mooi op datum te bring. So 2 Korintiërs 4 vers 20 is 'n vers wat ons laasweek ook gelees het, wat sê die koninkryk van God is immers nie net 'n saak van praatjies nie, maar van krag. En ek dink dis belangrik dat en dis waar van ons gemeente ook, nê, vrou, is dat ons het nie net gepraat en gesê, julle, daar's baie mense met nood en hulp nou nie. Weet julle, ek het nou weer so gaan kyk. Ek sê vir die Here dankie en wanneer ek trots is, dan is my trots in die Here.
Here, maar ook op julle omdat julle so mooi saam staan en saam bid en saam trek in hierdie wa. Weet julle, ons het nou bykans R50.000 uitbetaal aan minderbevoorregtes. En mense wat sukkel, nie noodwendig net minderbevoorregtes, maar mense wat nou sukkel in hierdie tyd. En ek wil vir jou dankie sê dat julle so mooi bydra. Dankie vir elkeen se bydra. Dit wys hy 2 Korintiërs 4:20 sê dit duidelik. Dis nie net praatjies nie. Dis van aksie, dis van krag. En dit bring my ook by môre se tema dan wat ons saam gaan bid en vas om te sê die koninkryk is nie net 'n saak van mooi praatjies nie. Natuurlik is dit van mooi praatjies, dis bemoediging, dis hoop en dis aanmoediging, maar dis baie meer as dit. Dit is die krag van God en die werking van die Heilige Gees in ons lewe. En dit wat ek ook wil hê, jy moet môre bid, jy moet regtig môre bid vir leiding van die Heilige Gees, dat die Heilige Gees vir jou 'n nuwe openbaring, 'n vars openbaring sal gee van wie die Here Jesus is in jou lewe, dat hy meer kan word in jou lewe en ek en jy minder kan word. So ek herinner julle net weer, en dit is nie om vir julle te sê ons moet nog gee nie, dis net om vir julle te sê, dis die ouens wat ons ondersteun, Sprouting Minds, hulle het hierdie week 600 pakkies uitgedeel, verstaan ek. Nou, weet jy net, dis 600 gesinne. Dis 600 gesinne wat hulle hierdie week kos gegee, en weet jy net, elke pakkie kos R200. Dit beteken hulle het R120.000 ingekry, net in hierdie week. Ons prys die Here en ons sê asseblief saam met my dankie vir die Here, dat die Here dit so oopmaak. Julle, dit is gesinne wat kan eet hierdie week, wat andersins nie sou kon eet nie. En dan, Parel, ons gaan vanaand 'n bietjie met Johan Pansegrou ook praat, en sommer vir die Here, vir hom ook dankie sê, vir die gemeente se bydrae by hom ook. So hy gaan vir ons ook 'n bietjie teruggee later aan vanaand. So intussen, oom Kobus, dankie. Dis Dani Murray. Ons moet saam bid vir Dani Murray. Julle sal onthou, hy was gekwarantyne by die grens, maar lyk my hy het malaria. Hy het gelukkig die regte medisyne, so ons kan bid vir hom. En dan Amanda, sê Amanda, stuur groete vir Philip asseblief. Lita, hallo Lita Meyer, lekker om vir jou te sien. En oom Mike en tannie Grace, dis so lekker om vir oom en tannie ook te sien. Ek verlang na oom. En so ons gaan, maar kom ons bid net saam. Kom ons bid net saam en dan vra ons die Here se seën ook op vanaand. Tanya, sal jy eers bid? Here, baie dankie dat ons vanaand weer kan stil raak by voete en Here, baie dankie dat ons net weer en weer kan hoor en kan bevestig dat Here, as ons oë op U hou, Here, dan kan ons stap waar daar storms is, Here, want ons weet ons sal deur dit kom, want Here, U is ons bron van krag en U is ons bron van vrede. En ons kom dit vanaand, ek kom vra dat Here, waar ons vanaand gaan gesels en bid, dat U dit regtig sal seën. Ek dink aan môre se Vasdag, dat U dit regtig sal sien in ons harte, dat ons ook nader aan U sal kan beweeg. Here, dankie in hierdie tyd dat U vir ons 'n pilaar is waarop ons so kan steun, Here. Ons is so bevoorreg om te weet van U grootheid, U liefde en dat U regtig volkome ons Vader is, wat lief is vir ons, wat ons omgee. Ons dankie daarvoor, Here. Amen. Ja, Vader, baie dankie. Dankie dat ek en Tanya weer vanaand die voorreg het om saam met die gemeente te bid. En ek kom vra dat U vir hulle elkeen sal seën. U weet waar elkeen van hulle is. U weet hoe swaar elkeen kry, Here, en waar die oorwinnings is. En ek kom vra seën die gemeente. Seën vir elkeen, Here. Here, ek dink spesifiek ook vanaand aan Dani Murray, Here, wat malaria het en swaar kry. Here, gelukkig het hy die regte medisyne, kom seën vir hom ook. Hy is U kind, Here. En Here, so dink ek ook aan Rista wat nog siek is, kom seën vir haar en raak vir haar aan. Ag, ek dink aan Talita, Here, en U weet waar elkeen is. En ons wil vanaand net saam bid vir ons mense en vra, Here, kom raak ons aan daar waar ons is en help vir ons om ons getuienis uit te leef elke plekkie waar ons kom. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Nou vriende, ons het vanoggend 'n splinternuwe liedjie saam met Kenneth en Karen gesing. En ek dink nie ek het al ooit die liedjie gehoor nie, maar dit is seker pragtig geword. Ja. Dis 'n seëngebed. En ek wil jou vra, ek weet nie saam met wie jy nou kyk nie. Ons gaan nou weer die liedjie saam sing. So ek gaan hom nou opgooi en ons gaan saam sing en net om ons harte voor te berei. En hierdie is 'n seëngebed. En ek wil jy moet dit saam sing. Sing dit saam oor die gemeente, sing dit saam oor jou gesin en oor jou familie en kom ons vra die Here om ons te seën. Weet die Nuwe Testament gee Jesus ons die opdrag. En Paulus gee ons ook die opdrag. Ons moet ons vyande lief hê en ons moet hulle seën. So ons moet mekaar seën en dis ook wat ons nou gaan doen met hierdie liedjie. So ek wil net vir hom Paul en Tannie Nora ook sê baie welkom. Dankie dat julle ingeskakel het. As jy nog nie hallo gesê het nie, is jy welkom om hallo te sê. Is lekker om van julle te hoor. Ons het so 68 mense wat ingeskakel is en is lekker wees om ook van jou te hoor. Maar kom ons sing nou eers gou-gou, wel nie gou-gou nie. Ons sing die volgende liedjie saam met Kenneth en Karen
en ons kry ons harte in 'n stemming van gebed. Dankie. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Generations and your family and your children and their children and their children. May His favor be upon you and 1,000 generations and your family and your children and their children and their children. May His presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, He is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you, He is for you. Amen. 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 Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe. Verkeerde knoppie. Sorry. Wat 'n kosbare liedjie. Wat 'n kosbare liedjie. Weet, ek dink hierdie liedjie is eintlik 'n liedjie wat ons môre in ons vastyd net kan as gesin saam sing en ons hande op mekaar kan sit en net vir mekaar kan bid. Here, kom seën vir ons. Hier by ons het ons vir Petrus. Nancy Petrus. Hallo Johan en Hi, Tanya en Petrus. almal wat ingeskakel is. Ja, lekker om vir jou te sien. Ek wil net kyk, Rian sê ons klank is dalk 'n bietjie sag, so ek sit hom so bietjie harder. Waar is jou terug? En hallo. Okay. Waar is jou feedback? Sê weer. Waar is jou mense? Okay, en dan Petrus, voordat ek oorgee vir jou, wil ek daarom net hallo sê vir die mense wat ingeskakel het. So Pieter Ormond. Petrus, ek weet nie of jy weet nie, onthou jy vir Pieter Ormond hulle het Springbok toegetrek. So Pieter Ormond is al die pad van Springbok en dan Susan Vroneman. Hallo Susan, al die pad van Middelburg. Hallo Susan, lekker om jou hier te hê. Niels Stron is ook ingeskakel en dan Willemien Swiegelaar. Hoorie, Petrus, baie dankie. Dankie. Nou ek dink ons sê dit elke week, maar Petrus, ek weet nooit wie skakel in en wie's nie. En daar's so 68 mense ingeskakel. So baie welkom en baie dankie dat julle inskakel. Dit bemoedig my altyd as ek so kyk na die mense wat inskakel vir 'n bidduur, want ons is hier om saam te bid. So Petrus is ons gebedssekretaris. Dit klink eintlik ons moet 'n mooier naam kry vir jou, nê, Petrus. Maar Petrus, ek sien jy's daar by die see en ek is bly jy kan 'n bietjie daar by die see wees terwyl ons almal by die huise moet wees. Petrus, oor na jou. Dankie Johan. Ja, ek het gedink ek wil graag vanaand 'n stukkie deel wat die hele week eintlik maar in my gedagtes was en wat ek maar die hele week eintlik maar oor gemediteer het. En dis 'n gedeelte uit Filippense uit en dis maar die hele Filippense, maar ek sal nie die hele Filippense sê vanaand. So, dis maar net Paulus, ek lees uit Filippense 3 uit. Van die tweede helfte van vers 8 af, waar hy aanvanklik van net getuig het dat daar's 'n vergelyking en hy noem maar net al die vleeslike dinge wat die mense kan gebruik om trots te raak mee. En hy sê al daai dinge wat hulle kan noem, hy kan dit ook noem. Maar kom ons vergeet van dit en hy sê hy vergeet dit, terwille van hom het ek alles prysgegee. En ek beskou dit alles verwerplik sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. So dit is sy bate. Hy glo in Christus. Christus is die een wat vir ons gesterf het aan die kruis. Dit is die vryspraak wat God gee omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles het of die doel bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus reeds my syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles het nie, maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. En as ek dit lees, dan dink ek so aan vanoggend se erediens van vergifnis. Om te vergewe is tog om jou los te maak van dit wat in die verlede was en net vorentoe te gaan.
Ek span my uit na die wenstreep, om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ons almal wat geestelik volwasse is, moet hierdie gesindheid hê. En as julle in enige opsig anders daaroor dink, God sal ook hierin aan julle die regte insig gee. In elk geval, laat ons koers hou op die pad waarmee ons tot hiertoe gekom het. Wees my navolgers, broers, en let op die mense wat lewe volgens die voorbeeld wat ons vir julle stel. Ek het dikwels vir julle gesê, en tot my verdriet moet ek dit nou herhaal. En hierdie gedeelte wat hy nou sê, laat my so dink aan die tyd wat ons nou in is. Daar's soveel boodskappe wat ons kry oor WhatsApps en mense wat dinge vertel en allerhande goed wat ons kry. En hier sê Paulus, daar is baie wat as vyande van die kruis van Christus lewe. Die verderf is hulle einde, die maag is hulle God, hulle skande is hulle trots, hulle is aardsgesind. Maar ons is burgers van die hemel, van waaraf ons ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag, deur die krag waarmee hy alles aan homself onderwerp, sal ons nederige liggame verander om so sy verheerlike liggaam te wees. En ek het net gedink, elke keer dan dink ek daaraan, maar ek strewe daarna en ek val so gereeld, maar om te lewe nie vir dit wat hier op aarde is nie, maar om te strewe na dit wat daar bo is. En Paulus beklemtoon dit so mooi in hierdie gedeelte. En dit is my gebed dat ons werklik waar ons gedagtes sal rig op die Here. Dat ons gedagtes sal rig op hom wat in die hemel is. En dat ons nie gaan vaskyk in ons omstandighede wat ons nou is nie. En in hierdie vreemde omgewing waar ons is, waar ons vasgeklou word in 4 mure en in 'n huis, en 'n omgewing waar ons nie kan uitkom om by ons vriende te kan kom en ons broers en susters en gemeenskap kan hê met mekaar nie. Maar dat ons strewe na God en na sy heerlikheid toe. So ja, ek wil dit maar net gedeel het en dan wil ek graag saam bid en dan spesifiek dan ook bid vir ons gemeente en dan vir ons land en ons regering en net elkeen opdra aan die Here. Dankie Petrus. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons kan weet dat U is in beheer. Vader, U wat die enigste God is. U is die enigste lewende God wat bestaan. U is nie gemaak deur mense hande nie, maar U het elke mens geskape. U het elke ding wat op aarde is en in die hemelruim is, het U geskape deur net die woord te spreek. En ons loof U en ons prys U daarvoor. Vader, ons weet dat U gee vir ons mense verstand en U het vir ons die mag gegee om ook te kan leef en ook ons eie denke te kan navolg. En daarom bid ek, Vader, dat U elkeen van ons se gedagtes sal rig op U. En dat ons U sal aanneem. En dat ons nie sal vaskyk na dit wat die wêreld bied nie. Ja, soos wat die Satan ook al reeds heel aan die begin in die tuin van Eden ook al die mens kom verlei het, is hy vandag reeds en steeds besig om elkeen te probeer wegrokkel van U af. En daarom bid ek, Vader, dat U ons sal laat vashou aan U woord en in U woord sal bly. Vader, ek bid dat ons regering wat U vir ons aangestel het, dat hulle tot besef sal wees dat U is die opperheerser. En wil U gee dat die besluite wat geneem word in die regering,
dat daardie besluite geneem sal word tot eer van U naam. Vader, ek bid vir elkeen in ons land. Ek bid dat die mense wat in ons land nou in frustrasies is, mense wat nie kan uitkom en aangaan met hulle werk nie, mense wat nie weet waar hulle inkomste gaan vandaan kom nie, mense wat besig is om salarisse uit te betaal vir mense wat geen werk verrig nie. Vader, daar is baie bekommernisse reg oor die land vir baie mense, en ek bid, wil U daardie vrede gee, wat elke verstand te bowe sal gaan. Ek bid vir U krag en vir U genade, in Jesus naam alleen. Amen. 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 Dankie Petrus, ek waardeer baie, hoor jy? Goed Johan, dankie. En nou, jy moet 'n mooi geseënde week hê, jy werk ook van die huis af, nê? Nee? Ja, ek werk vir Dis baie van ons, ja. Ja, ons het nou 'n korter week, maar ons werk nog steeds. Ja, ons werk nog steeds, ja. Hoorie Petrus, dankie, groete daar by jou huis, hoor. Dankie Johan, goed gaan daai kant toe. Okay, dankie, bye. Totsiens. Nou, ons volgende gas is soos altyd, is Dr. Ronald van Toren. Ek kry hom ook sommer gou op die lyn. Nou, vas. Altyd lekker om met hom te gesels. Nancy, goeiemôre. Nancy Ronald, gaan dit goed by jou? Gaan baie goed. Goeienaand Tanya en Johan. Hallo. Lekker om te sien. Hoorie Ronald, ek wil sommer net weer vir almal sê, ek weet nooit wie het ingeskakel en wie's nie. So aan almal wat deelneem, dit is Dr. Ronald van Toren wat verbonde is aan Stellenbosch, Universiteit Stellenbosch. Hy is 'n professor daar in pediatrie en hy is betrokke by Tygerberg Hospitaal en die rede hoekom ons hom bel, ons wil sommer net hoor op grondvlak, hoe gaan dit daar? En hy verteenwoordig ons mediese personeel vir wie ons ook bid, wat ook in die staatssektor werk. So Ronald, dankie dat ons jou altyd kan pla, die tyd op 'n Sondag aand. Ja. Alles reg hoor. Ja, hoorie, Ronald, hoe gaan dit? Hoe was hierdie week gewees daar by julle? Ja, dit gaan goed. Ek moet sê, ons kyk maar elke dag na die getalle. Ja. En die verwagting is dat dit gaan toeneem. Maar dit neem toe teen 'n stadige tempo. Okay. Landwyd is ons nou oor die 6000. Ja. Ek dink die rede kom Weskaap die meeste getalle het, is ons die kapasiteit wat ons het om te toets. Ja. Is die beste. Ons het die meeste laboratoriums, daar's 2 staatshospitale. En ek dink dis hoekom die getalle in die Weskaap byvoorbeeld groter is as in die Noord-Kaap of in die Oos-Kaap, omdat ons kapasiteit om toets soveel beter is. Ja. Ja, wat die hospitaal self betref, soos jy weet, ek werk in die kinderafdeling en snaaks genoeg lyk my kinders was baie min teen die siekte en ons is baie gerusgestel daarin. Ja. Sy nog 'n enkele toelating gehad, kind wat binne 2 dae teruggestuur is huis toe. Sjoe, wonderlik. Ja, ons het die dilemma wat ons het is dat as jy toets doen, dit vat vir jou 2 tot 3 dae tans voordat jy uitslag het. So daar's baie kinders in ons sale wat ons dan beskryf as in Engels person under or patient under investigation. En daardie kinders moet ons dan isoleer van die ander pasiënte totdat hulle negatief bewys is en dan kan ons hulle terugplaas in die gewone sale. So ons het nou 2 sale spesifiek daarvoor geïsoleer. Ja. En wat ons ook binne die volgende paar weke gaan ons nuwe toetse kry wat dan binne vir jou 2 uur vir jou die antwoord gee. Wow. Dis wonderlik. Ja, so dit gaan ons vermoë om die pasiënte te identifiseer soveel beter maak en dan obviously kan ons meer doeltreffend isoleer. Ja. Ronald, 'n vraag wat op almal se lippe is en daar's baie, ek weet en ek weet nie of dit al duidelikheid daaroor is nie, maar sê nou iemand het gesond geword. Is dit nou al duidelik, kan hy weer siek word? Of weet ons nog nie dit nie? Ja, dit is 'n baie goeie vraag. Daar is nog onsekerheid daaroor. Ek dink die konsensusopinie is dat jy dan immuun is. As jy antiligaampies in bloed het, is jy immuun.
En hulle praat selfs van jy kry 'n paspoort. Op jou paspoort gaan sê jy het antiliggaampies. Daarvoor kan jy dit nie weer kry nie. So ek dink die gevoel is jy kan nie weer geïnfekteer word nie. Dis die algemene gevoel, maar ons is nog nie 100% seker nie. En sover ek bewus is, was daar nog nie gevalle van herinfeksie nie. Okay. Ja, so ons het die laaste 2 weke het ons gepraat oor griepinspuitings en ons het gaan soek, ons kry nêrens griepinspuitings nie. So nou moet ons maar, het jy enige raad vir ons as ons nie griepinspuitings het vir die seisoen nie? Ja, ek dink ek verstaan net daar is tekort. Gelukkig het ons al die mediese personeel ingespuit. Ek dink vir ons is dit belangrik want as ons simptome kry, dan moet ons onsself laat toets en isoleer. En dan kan ons eers na 'n week terugkom as ons negatief is. So vir ons is dit belangrik dat daar nie dat ons seker dat ons nie kan onderskei tref tussen influenza en die coronavirus. Dis die probleem, ja. Ronald, julle daar by die mediese personeel, dis mos maar altyd 'n bekommernis dat julle aansteek. Hoe lyk dit daar waar julle werk? Is julle nog okay of is daar maar personeel wat aansteek? Weet jy, Johan, daar is personeel by ons wat aangesteek is. Ek mag nie die getalle noem nie. Ja. En obviously, sodra jy 'n geval het aangesteek is, dan moet daar al die kontakte opgesoek word, geïdentifiseer word en dan moet die kontakte hulle self isoleer. Ja. Van maandag af moet ons almal, behalwe die mondskerms, moet ons almal ook hierdie visors dra ook. Want ons weet dat jy kan ook infeksie deur jou oë kry. Ja. Jou mond, neus en deur jou oë. So omdat die getalle is besig om toe te neem, is al die hospitale moet ons nou PPS, personal protective. Ja. Moet ons clothing moet ons nou dra. En dan weet jy wat ook bemoedigend was hierdie week, is studies wat gewys het dat kinders nie eintlik baie infektief is nie. Daar is min gevalle van, of feitlik geen gevalle waar kinders, asymptomatiese kinders, volwassenes aansteek nie. Dis goeie nuus. Ja. Weet jy nou wat ons die laaste week wat gesê dat kinders nie, daar's geen risiko met kinders nie en daarom mag kinders byvoorbeeld hulle oupas en oumas drukkies gee. En toe net daarna is daar die navorser van daardie studie het gesê dis miskien 'n bietjie prematuur, is nog nie 100% seker nie. So jy kan nie daai stelling maak nie, maar wat ons wel sien is dat wat ons wel weet is dat jy gaan nie maklik jou kinders aangesteek word nie. Die risiko is baie laag en dit is ook belangrik vir die heropening van die skole. Dis 'n groot bekommernis van onderwysers of hulle of kinders hulle kan aansteek want die kinders is asymptomaties. Ja. Wat dis baie goeie nuus en ons hoop daai goed bevestig hulle goed dat hulle die skole kan oopmaak. Want ek dink nie ek en Tanya maak goeie onderwysers uit nie. Ronald, baie dankie. Dankie vir jou tyd. Ons wil sommer vir jou bid. Ek gaan vir Tanya vra om vir jou te bid. En as jy nie omgee nie, gaan ek jou volgende week weer pla as dit okay is. Sommer vir ons mediese personeel in die algemeen bid en kom ons sluit hierdie oor dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vanaand kan bid. En Here, ons kan bid vir almal wat betrokke is en Here, ons harte lê baie naby aan ons mediese personeel, Here. Hulle is vir ons op hierdie oomblik is hulle ons helde, Here. En ons dank Here want ons weet dis hulle passie wat maak dat hulle daar is en daar bly. En dis is so wonderlik dat Here ook daar geplaas het. Ons kom bid vanaand, Here, ons kom vra dat U ons mediese personeel waar hulle ook al betrokke is, sal vashou. Here, want ons weet Here, hulle het ook gesinne waarheen hulle gaan, waar hulle terug gaan huis toe. Hulle het ook bekommernisse, hulle het ook vrese. En ons kom vra dat U asseblief hulle sal beskerm. Dat hulle sal beskerm waar hulle werk. Here, ons dokters, ons susters, ons verpleegsters, die mense wat betrokke is by die hospitale, van die sekretaresses tot die wat skoonmaak, die wat bel en antwoord, ons mense wat in laboratoriums werk, Here, almal wat betrokke is by ons pasiënte en by die mense, kom vra dat U vir mooi sal help. Here, gee vir hulle vrede en rustigheid. Here, beskerm hulle, hou hulle veilig, hou hulle gesond. Here, en gee vir hulle wysheid en insig om vorentoe te gaan. Here, ons weet Here, daar kom nog moeilike tye en ons kom vra dat U vir hulle regtig mooi sal vashou. Here, dankie
Dankie vir hulle bereidwilligheid om te werk en daar te wees. En Here, vir hulle omgee, vir hulle liefde vir die mense. Here, ons is so dankbaar vir hulle en ons kom vra dat U vir hulle mooi sal beskerm ook in hierdie tyd. En dankie vir Dr. Ronald ook en vir sy gesin wat Here ook so betrokke is. En ons dankie vir hulle hart ook en ons kom vra Here wees met hulle ook. Here, dankie vir U liefde en genade. Amen. Dankie Ronald. Hoor jy moet 'n mooi aand hê en jy moet asseblief groete stuur vir Hesmerie ook. En die kinders? En die kinders. Ja. Dankie Ronald. Die Here seën vir jou mooi week. Veilig wees en gesond wees, okay? Yes. Baie dankie hoor. Baie. Okay. Dankie Ronald. Bye. Bye. Ek was sommer net gaan kyk. Ons het vir Natalie van Tonder wat ook ingeskakel het vroeër. Hallo Natalie, maar Andre Jansen van Vieren. Hallo Andre en Penny. Andre deel sommer iets van sy hart af. Hy sê naand almal, ek bid dat ons werklik ons toekoms aan God sal toevertrou. Dis 'n mooi gebed daai Andre en dis die regte ding. Dat ons vrede by Vader sal soek. Ek bid dat ons ongemak, dat ons in ons ongemak, ons gemak by ons Abba Vader sal soek. Nie sy wil, nie myne nie. Absoluut Andre. En ek wil sommer sê as jy jou gebed wil deel daar, jy's welkom, deel dit daar. Dis lekker om jou gebed ook te hoor. Andre, jy het nou iets begin hierso en ek waardeer dit baie. Nou, ons volgende gas, dis nou een van die mense met wie ons wag, dis nou eers Tannie Christel. Tannie Christel is ook 'n suster. Julle sal onthou, hou vas. 'n mediese suster, nie 'n suster. Ja, nee, sy's 'n suster in die gemeente ook. Ek bedoel, ons is baie lief vir haar, maar nou weet ek nie waar my muis is nie. Waar's my muis nou? Ek het regte. Ja, jy's reg. Waar is? Okay, nou is ons eers hierso. So kom ek maak nou eers hierso toe. Weg is hy. Is dit nee, ek sien dit. Daar's hy. Tannie Christel Jordaan. Kyk, gat ons. Nou ja, kom ons kyk hierso of ons Tannie Christel op die lyn kan kry. Hallo Johan. Hi Tannie Christel, naam sê. As Tannie se kameraatjie kan aansit, dan kan ons Tannie sien. Ek sukkel so met die dag. Dis hy, baie welkom Tannie Christel. Ons lag nie vir Tannie nie, ons lag sonder Tannie. Ja, Tannie Christel, as Tannie net so bietjie kan harder praat, dan kan Tannie nou lekker helder deurkom. Nou Tannie Christel, julle ken haar almal van die vroue vereniging, maar Tannie Christel is ook 'n afgetrede suster. En ons het vir haar gevra om vanaand in te skakel om sommer haar hart te deel en saam met ons te bid vir almal bo 60. Maar Tannie Christel, eerstens, omdat Tannie nou 'n suster is, gaan ek vir Tannie vra raad vir ons bo 60s, Tannie. Ai Johan. Bo 60 sê, ons moet ongelukkig huis te bly. Hoor jy my? Ja, as Tannie net gou oor kan begin, Tannie. Sorry. Okay. Ek wil maar net vir al my vriende bo 60 sê, ongelukkig moet ons almal in die huis bly. En ek dink die beste raad wat gee is, eet gesond, drink julle vitamiene elke dag. Maar gaan stap ook in die oggende. Gaan stap om die blok vir lekker vars lug en dan kan julle uitgaan om te gaan inkopies doen, maar net vinnig. En natuurlik mag julle nie sonder julle maskers loop nie. Dis baie belangrik. Nou, hoe sit ek my masker op? Ek kan dit nie doen. Ek sit hom nie daar nie. Ek kom neer en ek kom oor my neus en onder my kin. Ja. En dan die belangrikste is, kry 'n masker wat van goeie katoen gemaak is. Want jy moet deur die masker asemhaal. Ek weet dit is vir mense wat nie gewoond is aan 'n masker nie, baie moeilik. Maar as jou katoen goed is, kan jy asemhaal deur jou masker. Maar sê nou maar, dit is soggens 'n bietjie mistig as jy gaan stap en jou bril wasem op. Kry vir nou 'n face shield, soos Dr. van Koren gesê het, en stap daarmee, dan gaan jy vrylik asemhaal. Tannie Christel, Ja, my kind. as daar van ons ouer mense is wat dalk onderliggend sukkel met hulle gesondheid, Ja. is dit vir hulle wys om nog winkels toe te gaan of uit te gaan? Nee.
mense met onderliggende siektes moet maar staat maak op ander mense om vir hulle inkopies te doen en dit na hulle huise toe te bring. Of die kinders of hulle vriende. Ja. Dit is nie wys om uit te gaan nie. Hoor jy tannie Christel op daai punt net, wil ek dalk net byvoeg dat dalk as jy hulp nodig het, jy weet jy sit met 'n hartkondisie of suikerkondisie of wat ook al, maak liewer kontak met ons by die kerkkantoor, met my of met Chris of met Rian en ons kyk of ons jou kan help om aflewerings te doen by jou huis vir wat jy nodig het, dat jy nie uitgaan nie. Ons sal 'n masker dra. Ek dra hom nie nou nie, maar ek het 'n baie mooi masker wat tannie Christel vir my gemaak het. Dankie tannie Christel. Die ander ding is, Johan, wat ek ook net wil sê is, bly in kontak met familie. Bly in kontak met jou vriende, dat jy nie afgesonder is nie. Want onthou, jou geestelike welstand is net so belangrik as jou as jou liggaamlike welstand. Dit is. Dit definitief bedek jou immuniteit as jy afgesonder en eensaam is. Ja, en Johan? Tannie? Wat wil jy nog hier met ek doen? Nee, ag Tannie, ek weet Tannie het gesê Tannie het 'n versie op die hart. So as Tannie dit met ons kan deel en dan spesifiek bid vir ons bo 60s. En ek kan nie onthou wat het ek en Tannie alles gesels waarvoor moet Tannie bid nie. Kan Tannie my gou herinner? Ek net vir die wat siek is, want nou hoor ek almal het al daar gebid. Nee, maar Tannie kan ook bid. Dis hoekom ons saam bid, asseblief Tannie. Kan jy glo dat John Du Plessis vir my 'n boodskap nou stuur en sê onthou net 30 sekondes? Wat 'n kodus nou. Dit klink soos Charles Edwards. John. Ag Johan, ek het die afgelope 'n rukkie gelede na Rickert geluister waar hy gelees het uit Matteus 8 vers 23. Ja. En dit is die storie wat almal van ons eintlik maar ken, waar Jesus saam met die disippels op die boot op die see uitgegaan het. En toe steek die storm op en die disippels raak bang. En toe hulle na Jesus kyk, toe sien hulle hy slaap. En ek dink op daai oomblik moes hulle seker gedink het, gee nie om nie. En toe hulle hom wakker maak, toe sê hulle, Jesus, help ons. Ons is besig om te vergaan. En Jesus sê toe vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? En hy maak die storm stil. Nou wat my nogal opgeval het, dat die disippels toe na mekaar kyk en sê, wie is hierdie man werklik? Dat selfs die wind teen hom luister. En ek dink Jesus moes seker op daai oomblik gedink het, regtig? Was julle nie daar toe Lazarus opgewek is uit die dood, of toe die water in wyn verander is, die malaatses genees is, die brood en die visse vermeerder is nie? Maar ek dink op daai oomblik wonder 'n mens, het die disippels werklik Jesus geken? Het hulle werklik geweet, hy is in volle beheer van alles? En ek dink so baie daaraan, as hulle nie die Here vertrou het sy of die boot vergaan het, en of hy veilig aan die wal gegaan het, solank hulle oë net op hom was, maar miskien op daai oomblik was hulle oë op die storm. En ek dink is dieselfde met ons. Ons is in ons boot met ons krisisse. En soos op hierdie stadium, in hierdie geval is ons in die corona boot. En ek wil net vra, is Jesus saam met jou in die boot? En as hy in die boot is saam met jou, ken jy hom? Weet jy wie hy werklik is? Dat hy in beheer is? Ek dink dit is so belangrik dat ons oë op hom gefestig moet wees. Ons moenie ons oë afhaal en ons oë rig op die corona nie. Absoluut. Kom, ek sal nou maar net so ietsie bid vir julle. Dankie Tannie. Vader, ons dankie vanaand vir die bestendige, volgehoue en onveranderde teenwoordigheid in ons lewe. Dankie vir die trouheid. Dankie dat U altyd aan ons voorsien, elke dag, al gaan dit nie goed nie. Here, U beheer die storms rondom ons. U beloof om altyd saam met ons in die boot te wees. Sê Here, maak ons oë oop, sodat ons sal weet wie U werklik is, dat U volle beheer is. Vader, ek dra vanaand almal wat siek is aan U op. Beskerm hulle en hou hulle vas, sodat hulle weet hulle is nie alleen nie. U is ook saam met hulle in hulle bootjie van siekte. Here, ek bid ook vir ons bejaardes.
Baie van hulle is eensaam en alleen. En baie van hulle is bang. En die afsondering veroorsaak geestelike eensaamheid wat ook 'n effek op hulle algemene welstand het. Asseblief Here, ek vra vertroos hulle en verseker hulle van u teenwoordigheid en van u oneindige liefde in hierdie inperkingstyd. Niks en niemand kan ons van u liefde skei nie. Vader, help ons om in alles getrou en gehoorsaam aan u te wees. Ek vra dat u ons almal sal behoed en bewaar en elke huisgesin sal seën. Ek vra dit alles omdat ek weet u sorg vir die kinders. Amen. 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 Dankie Tannie Christel. Dankie. Tannie Christel, Johan? hier het 'n vraagie deurgekom van Natalie van Tonner. Mag 'n mens 'n face shield dra as jy nie 'n masker dra nie, of moet jy albei dra? Weet Tannie? Ek is nie so seker daarvan nie. Ek het gehoor dat as jy jou face shield dra, kyk as aansit Johan, jy het nog jou opening hierso, maar dan is jou oë beskerm. Ek sien. So ons gaan moet uitvind en seker maak oor daai ene. Ja, jy moet maar vir dokter van Tonder vir afantwoording vra, maar ek dink die face shield, jy kan daarmee alleen stap. Ja, ek weet dat baie en ek is seker mense wat miskien borsprobleme het of asma het, hulle behoort nie dorp toe te gaan nie, maar as hulle die masker aansit, hulle voel benoud. En omdat mense nie weet hoe om deur 'n masker asem te haal nie, maak dit hulle benoud. Ja. Maar ek gedink voel daar's baie beweging van lug as jy die shield aan het. Ek hoor. Okay, dankie Tannie. Tannie Christel, dankie dat Tannie ingeskakel het. Ons waardeer dit baie, hoor, Tannie. Okay. Tannie moet 'n mooi aand hê. Die Here seën. Bye Tannie. Dankie Tannie. Okay, nou gaan ons met Johan Pansegrou praat. Johan Pansegrou Van Parel van gemeente. Parel Eintlik Boland Baptist Boland gemeente. Ja. Ja. Hulle is in Parel. Nou sê Johan, Hi Johan. Hallo Tanya. hey, baie welkom. Dankie. Ja. Om julle te sien. Nou Johan, net voordat ek wil net vir almal net eers sê wie jy is. Mense, hierdie is Dominee Johan Pansegrou. Dominee Johan Pansegrou is Johan, jy's al seker die laaste 100 jaar in Parel, nê? Presies. En so hy is die predikant daarso en Johan, vertel van sommer net so net van jou bediening en sommer net so wat het die laaste 2 weke in jou wêreld gebeur en dan gaan ons ook vir jou bid. So Johan, oor na jou toe. Ja, want soos ek laas gesê het, is ek nou al lank hier, jy het dit reg gesê 100 jaar. Maar wat hierdie week eintlik maar wat gebeur het die week, ek het my kos uitgedeel veral onder die kinders. Ja. Daar's baie kinders wat sukkel met die kos, wat nie kos kry nie. Dan môre begin die buitewerkers wat permanente werkers is op die plaas. Ja. Daar's een ouetjie, hy kan terug gaan werk toe en daar's 'n ander meisie wat terug gaan werk toe. En ja, ek bedien maar die gemeente deur SMS'e en WhatsApp en as ek hulle gaan sien by hulle huise, my kos uitdeel. Ja. As een jong dame wat sy moes gaan vir 'n operasie en dis heeltemal afgestel. Ja. So sy is 'n bietjie deurgestel daaroor, sy het vir gebed gevra die week, ja. Okay, so nie haar naam vra nie, maar dis 'n jong dame, nê? Ja, sy's jonk, ja. Okay, so ons kan vir haar bid. Ek wil sê sy's so 30. Okay. Ja, Johan, Rian vra, ons moet sommer vir jou vra van Smarty Town. Hoe gaan dit in Smarty Town? Ek dink eers dan wat is Smarty Town en wat doen julle daar in Smarty Town? Kyk, dit is maar Parel oor Smarty Town is die hophuise wat die mense in bly. Wat hulle maar gekry het van die regering, van nou, hulle koop mos nou, moet hulle betaal en so aan, maar ons mense was van die eerste mense van die plase wat soontoe getrek het. Nou langs Smarty Town is 'n plakkerskamp, Fairyland. Okay. En dan vlakke land is langs Fairyland, dit is ook, dit is so Roggeland, dis naby Bekwenie,
daar is ons weer klomp plakkers agter 'n huis wat 'n vrou uitverhuur aan 'n Ja. klomp mense. So dit is die groot area en dan Parel-Oos is meer formeel, jy weet, soos, laat ek sê, soos Mitchells Plain dalk. Die ou dele van Mitchells Plain. En soos hierdie week het ek 'n bietjie kontak gehad met gangsters waar ek kos uitgedeel het, maar die Here was goed vir ons. Ek het my gedra en ek het nie beklei of iets nie. So. Het jy vir die gangsters die kos gegee? Nee, ek het vir van die meisietjie wat in die jeug is, Ja. kos gevat en vir haar ouers gegee en toe wil hulle ook van die kos hê. Okay, ek hoop jy die evangelie ook met hulle gedeel. Want dit is eintlik wat my gebedsversoeke is, dat ek meer sensitief sal wees om mense ook geestelik te bedien as ek kos uitdeel. Ja. Meer tyd spandeer. Want ek het ook mense in die gemeente wat nie kan lees of skryf nie. Ja. En ook meer tyd, as ek by hulle stop, by hulle spesiaal tyd te spandeer. Ja. So, nee, Want Johan, mense, nie die Here sal soek vir kos nie, maar vir geestelike kos. Ja, mense sal nie net leef van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit God se mond kom. Ja. Ja. So ja, die bediening, ek voel, ek weet nie of ek het laas gesê, ek het dit vir jou gesê, het voel as ek weer in jou army is, daar's asof daar 'n nuwe Ywer. nuwe purpose in my bediening is, 'n nuwe ywer of wat ook al jy dit wil noem. Ja. Maar ek geniet dit. Nee, ag Johan, ons is opgewonde saam met jou en ons bid vir jou en ek wil sommer nou ook vir jou 'n gebed doen. Vriende, ek wil net vir julle sê wat nou kyk, ons het mos 3 bene waarby ons uitreik. Die eerste been is binne ons eie gemeente vir mense wat uitdagings het en behoefte het. Die tweede been is Parel Baptiste Kerk en dan die derde been is Sprouting Minds van Carina Venter Carina de Vries, jammer. Nie Carina Venter nie, wat ook by ons in die gemeente is. So Johan, dis baie lekker om jou aanlyn te hê en ek wil sommer saam met jou bid. Kan ek saam met jou bid, Johan? En vir sy gesin ook. Ja, dankie vir al wat jy doen. Okay. Here, baie dankie. Dankie dat ek en Tanya net vir 'n oomblik saam met die amper 70 mense wat kyk, saam met Johan kan bid, Here, en ons harte gaan uit na hom toe en ons kom bid, Here, vir hom. Ons kom vra dat U vir hom sal seën, Here, waar hy mense bedien wat swaar kry wat ons nie ken nie, swaar kry wat ons nie weet heeltemal hoe dit lyk en hoe dit werk nie, en Johan is daarbey betrokke, en ek wil vra, ag Vader, kom seën vir hom, kom help vir hom, kom gee vir hom wysheid. Here, daar's mense wat nie kan lees en skryf nie, en Here, hulle moet ook die evangelie hoor, en kom help vir Johan dat hy baie sensitief sal wees vir die inwerking van die Heilige Gees, dat wanneer hy daar met die mense werk, Here, wanneer dit is met bendelede, maak nie saak wie hulle is nie, dat hy gereed sal wees, nie net om vir hulle die fisiese kos te gee nie, maar ook die geestelike kos, om hulle te bedien met die evangelie en met Jesus Christus. En Here, dat elke een wat in aanraking kom met Johan daar in Parel, dat hulle sal, as hulle klaar met Johan gesels sal wees, dat hulle diep onder die indruk sal wees, dat die kruis van die Here Jesus was ook vir hulle gewees, en dat hulle 'n behoefte in hulle harte sal ontwikkel, Here, om ook gered te wees as hulle nie is nie. Here, ons kom bid saam vir daai dametjie van 30 wat teleurgesteld is. Ek weet nie hoe ernstig die operasie is wat sy moes deurgaan nie, maar Here, ek kom pleit saam met Johan, Here, dat U uitkoms daar sal gee. Here, kom hou vir Johan gesond, sy vrou, vir Lindy en die gesin, kom hou vir hulle naby en U en seën vir hulle. Ons vra dit mooi en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Ja, ek wil net vir julle dankie sê vir alles. Ek sal dit seker eendag kan persoonlik kom doen. Ja. Die ander ding is, sy sou 'n galblaasoperasie gekry het. O, ek sien. Ja. En dan is ek baie bly, eintlik waarvoor ons, wat ek julle moet ook so, as ek nou weg is vir die Here dankie sê. Die geseënde tyd wat ek met my seuns het om die woord en gebed. Ag, prys die Here. Hulle albei is nou by die huis. Jy weet, as jy op hoërskool is, laat jy daai dinge partykeer na. Ja. Maar dit het net ewe skielik weer kom ontpop hierso. So ek is baie opgewonde daaroor. Ai, nee, ons dank die Here daarvoor. Ons prys die Here saam met jou, hoor Johan. Ja. Dankie. Nou Johan, jy moet groete stuur vir jou vrou en vir jou seuns. Dit was lekker om met jou te gesels, hoor. Dankie Johan, dankie Tanya en dankie vir almal. Die Here seën vir jou. Dankie Johan. Bye. Bye bye.
Nou vriende, ons het nog een persoon wie ons gaan kontak en daarmee gaan ons dan afsluit en dis met Niels en luister, Elma, hallo, dis lekker om jou te sien. So ons gaan nou afsluit met die laaste versoeke. Maar ek wil hê jy moet weet, as jy gebedsversoeke het, nê, stuur vir my 'n WhatsApp, en ek sal dit ook deurkommunikeer vir ons gebedsgroep. As jy voel ek moet alleen saam met jou bid, dan doen ons dit ook, maar dit sal lekker wees om van jou te hoor, om saam met jou te bid, en te weet dat jy okay is. So ek wil graag van jou hoor, so baie dankie. Nou ja, ons gaan nou inskakel by Niels, en Niels gaan vir ons afsluit met gebed. Hou vas, ek moet eers kyk of ek vir Niels in die hande kry. Niels se vrou bak lekker goeie, sy stuur my die resepte daarvan. Almien bak lekker goed. Ja. Kyk, kom ons kyk vir Niels in die hande. Hoi Niels! Hallo Johan. Hoorie Niels, jou hare lyk mooi, dit lyk asof jy 'n personal hairdresser het. Dis 'n gesins inisiatief. Want dit is geslaagde gesinsinisiatief. Ek kan sien julle is kampers, julle weet van om planne te maak, né? 'n Boer maak 'n plan. 'n Boer maak 'n plan. Ja, hierdie boer gaan nie hare sny nie. Ja, hoorie Niels, baie welkom. Is lekker om jou ook aan lyn te hê. Nou Niels skryf ons dagstukkies vir julle wat by die huis kyk. Julle sal sien baie keer is daar sulke dagstukkies op Facebook wat opkom en hy skryf vir ons baie van daai dagstukkies. So Niels, dankie daarvoor. Is lekker om nou ook 'n gesig by die naam te hê. So Niels, lekker om jou hier te hê en jy gaan vir ons nou afsluit met gebed en eers net vir ons sommer deel wat op jou hart is. So oor na jou. Okay. Ek het net 'n woordjie net gou vinnig. Psalm 46 vers 2, 3 en 4. God is vir ons 'n toevlug en 'n beskerming. Hy was altyd nog bereid om ons te help in nood. Daarom is ons nie bang nie, al gee die aarde pad. Al skyk die berge tot in die diepste van die see. Al dryf die skuim die waters van die see. Al skud die berge deur sy onstuimigheid. Dis baie mooi en so gepas. Dis kosbaar. Ja. Jy weet, Johan, môre gaan klop mense terug werk toe en dit lyk nie lekker nie. Ek het so 2 weke terug, was ek hier af by die N1 terug stad toe. En daar is baie mense wat op die op pad is stad toe vroeg in die oggend. So ja, ek het myself gedink, jy weet, selfs op pad werk toe, moet die Here ons bewaar, jy weet, want gestel maar jy is in 'n ongeluk betrokke. Jy weet, dan moet jy dan ook jou beskerming by jou masker en daai goeders op hê, jy weet? Ja, is. Jy weet, of as dit verkeersman jou voorkeer oor iets of jy weet? Ja. So ja, dit is redelik op my hart dat ons vir almal moet bid, jy weet wat môre gaan werk. Dat die Here regtig saam met hulle is en dat die Here hulle sal beskerm. Ja. Ons weet dit gaan gebeur. Ja. Nee, absoluut Niels, en daarom moet ons bid vir almal wat terug gaan werk toe en almal wat by die huis bly en werk daar, ons bid vir julle en almal wat môre moet terugkeer in fisiese kantore, pas julle asseblief op, dra julle maskers en moenie kansse vat nie. Niels, ek sien Trudy Leroux vra net weer die skrifverwysing wat jy gelees het. Well, okay. Psalm 46 vers 2, 3 en 4. Psalm 46 vers 2, 3 en 4. Trudy, ek hoop jy het hom daarso. Ja, ag dankie Niels. Ja, Niels, sal jy vir ons bid sommer vir die gemeente en vir die mense wat terugkeer werke toe en vir die mense wat op hierdie stadium nog sonder werk sit by die huis en wag dat die werke moet begin. Sal jy vir ons bid daarvoor asseblief Niels? Ja. Here, baie dankie dat ons na U toe kan kom, dat ons voor U kan kniel en vir U kom vra, Here asseblief. Wees ons land genadig. Help ons en onderskraag ons en ondersteun ons, Here. Ons het die hulp nou nodig soos nog nooit tevore, Here. Help ons dat ons kan voortgaan, Here, met ons lewens. Here, ons weet daar is nood in ons land, Here. Daar is baie mense wat tans honger het.
Here, ons vra dat U met ons sal wees, Here, en ook môre waar ons gaan vas, Here. Here, wees ons genadig, sien ons harte asseblief. Here, baie dankie vir al die liefde en die genade. Amen. Amen, amen. Dankie Niels. Niels, jy moet groete stuur vir Almina hulle, hoor? En vir Antoinette. Ja. Ek sal. Dankie dat jy ingeskakel het. Jy moet ook 'n mooi week hê en veilig wees. Ja. Okay. Dieselfde dag. Dankie. Bye. Bye. Nou, vriende, daarmee het ons tot die einde gekom van ons program. Dit was baie lekker dat jy ingeskakel het. Ek is bly jy het ingeskakel. Ek gaan sommer weer net daai lied speel van Kenneth. So as jy wil saam sing, dan sluit ons daarmee af. Die Here seën vir jou. Sy genade is vir jou genoeg. Dis hy wat vir jou dra. Hou jou oë op die Here Jesus. Dis hy wat jou uitkoms gee, soos Tannie Christel ook gesê het. Dis hy wat saam met ons in hierdie lewensbootjie is. So maak nie saak hoe groot die storm is nie. Jesus Christus is groter. Hy wat in jou is groter as hy wat in hierdie wêreld is. Absoluut. Amen. Absoluut. Amen. Amen. Baie dankie dat julle ingeskakel het. Hou aan, luister saam met ons die laaste lied saam met Kenneth en dan môreoggend is dit die van julle wat saam vas. Wag, laat ek net eers my vas advertensie gou opbring. Hou vas 2 sekondes. Onthou, môre vas ons saam en waar is hy nou? Hier is hy. So, môre vas ons saam, die van julle wat die daglig vas saam doen, van 6:00 die oggend tot 6:00 die aand, dat baie van julle my laat weet, dankie. So, môre gaan Domie Chris 8:00 'n bietjie net met ons gesels daaroor, Rian 1:00, en dan sal ek julle môre aand 6:00 met ek en Tanya gaan julle bedien met nagmaal. En al vas jy nie môre saam nie, maak dit 'n dag van gebed. Bid saam. Al gaan jy werk toe, maak dit 'n dag van gebed en vas. So lekker wees as jy deelneem. Nou ja, die Here seën vir julle. 'n mooi week vir almal. Ja, 'n mooi week vir almal en ons gesels weer. Dankie julle. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkiekknoppie. Totsiens. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Amen.
upon you and 1,000 generations, and your family and your children and their children and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family and your children and their children and their children. May his presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, he is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you, he is for you. Amen, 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 The Lord bless you and keep you, make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace.